called unto holiness, Church of our God, purchase of Jesus, redeemed by His blood, called from the world and its idols. Dankie so net julle. Maak ons harte stil voor die Here. En ons vertrou om ons vanmôre te seën terwyl ons saam na sy woord gaan kyk. Dankie vir die krag van u woord, die eenvoud daarvan. Dankie Here dat dit wel dwaasheid is vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word is dit die krag van God. Dankie Here dat u op ons wat gering is, let en aandag gee aan ons, en dat u ons lief het, dat u ons opsoek, dat u vanmôre hier by ons is. Dankie daarvoor, Here, wat 'n onuitspreeklike voorreg. Ons bid vanmôre in ons gemeente vir mense wat u aanraking nodig het, ook vir die mense wat in ons netwerk is, Here, wat u aanraking nodig het. Miskien is daar iemand wat emosioneel u aanraking nodig het, of miskien fisies. Miskien is daar iemand wat onder groot finansiële druk is. Ons bid, Here, dat u vir elke een sal onderneem volgens hulle behoefte. Ons dink aan Tannie Rina met hierdie proses waardeur sy moet gaan weer. En ek bid, Here, dat u vir haar sal dra vir elke stap van hierdie pad wat sy moet loop. Indien daar ander mense is, Here, wat vanmôre miskien 'n onuitgespreekte behoefte het. U weet, u ken die hart. U weet, u sien, Here, waar is die bekommernis, die pyn. En ons bid dat u, wat die herder is van die skape, in elkeen se behoefte, in elkeen se seer, in elkeen se nood, sal kom aanraak. Dankie dat ons die voorreg het om hier by mekaar te kan kom rondom u woord. Seën ons, ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Nou vriende, verlede week het ek gesels oor die tema, al die volheid is in hom. En vanmôre wil ek praat oor gesonde gees en siel. Ons moet fokus meer op die gesondheid van ons siele en ons gees. Dit pas vir my mooi in by verlede week se boodskap, waar mense ons gesels het oor die feit dat mense baie fokus op die uiterlike, omdat hulle harte probeer vul met dit wat die wêreld bied. Vandag wil ek praat oor 'n spesifieke fokus. En ek wil praat daaroor omdat ek dink dit is hoe die wêreld lewe en ons gaan daarna kyk, maar ek dink dit het ook in die kinders van die Here se denkwyse ingesluip dat ons fokus is nie meer op 'n gesonde geestelike lewe so erg as wat dit is op 'n gesonde uiterlike lewe nie. En ek wil hê jy moet saam met my blaai na die derde brief van Johannes net voordat ons by Openbaring kom. Net voor Judas, net voor Openbaring, daar is twee sulke kort boekies net voor Openbaring, 3 Johannes is een van die twee, en ek wil net daar die eerste 4 verse saam met jou lees. Johannes skryf aan Gaius, en hy skryf vir hom die volgende in hierdie eerste 4 verse, Die ouderling aan die geliefde Gaius, wat ek in waarheid lief het. Nou let op na vers 2. Geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan, en dat jy gezond is, soos dit met jou siel goed gaan. Want ek was baie blij as daar broeders kom, en van jou waarheid getuig, soos jy in die waarheid wandel. Ek het geen groter blydskap as dit nie, dat ek hoor dat my kinders in die waarheid wandel. Vers 2 is ons fokus. Geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan, en dat jy gezond is, soos dit met jou siel goed gaan. Kyk na die klem. Kyk waar plaas Johannes die klem. Hy sê vir Gaius, ek weet het gaan met jou siel goed, ek wens vir die rest van jou lewe gaan het net so goed.
En die probleem waarmee ek en jy sit in ons moderne samenleving, is die wereld, soos ons verlede week begin gesels het, die klem, die focus, die gejaag, die energie, die drijfpunt van die samenleving, die wereld waarin ek en jy ons bevind, is gemik en gerad op die uiterlijke, die meetbare, die dinge wat een mens uiterlijk kan beskryf as suksesvol en groot en goed. Dis waar die fokuspunt is. En ons word meegesleur deur die gees van hierdie eeuw waarin ons leef. Ons leef letterlijk in die grootste tye ooit. Louis Malherbe het dit jare terug al gesê, nog voor hy oorlede is. Ons leef letterlijk in die grootste tye ooit. Ek en jy sien goed voor ons oë gebeur, wat ons voorouers nie eers as denkbaar beskou het nie. En dit word net groter en vinniger en al hoe meer asemrowend. Die geboue, en daar is nou al een gebouw wat 1 kilometer hoog is, die brûe, die projekte, die maatskappye, hoeveel geld draai maatskappye vandag in die wereld? Dit is ongelooflike bedrag waarvan ons praat. Ek meen, 100 jaar gelede, weet niemand eers gedink dat een mens soveel geld kan hê nie. En dit word net groter en vinniger en vinniger. En hierdie focus op die uiterlijke, focus op die uiterlijke gezondheid en sukses, dit het een geneigdheid om die kinders van die Here te hak en mee te sleer. Hierdie koninkryk van die wereld, wat die vijand opbou voor ons oë, en wat ons weet haas afgebreek gaan word, maar op hierdie stadium is dit nog in die opbouproces, dit het die vermoë om my en jou as 'n kind van God, wat behoort aan 'n ander koninkryk, die Engels het 'n mooi woord, dit bedazzle ons. Dit, ons kyk dan aan ons sê, nou, kyk hoe groot is dit, kyk hoe wonderlik. En dit slaan hakke in ons, en dit wil ons meesleer. En die focus van hierdie wereld, die focus van hierdie systeem, is net op die uiterlijke. Op dit wat een mens kan sien, en voel, en aantas, en aanraak, en dit wat een mens kan beleef. Daar is geweldige focus vandag op gezondheid. Mense wil gezond lewe, en daar is niks daarmee verkeerd nie, maar die focus raak so intens op die gezondheid van die lichaam, dat ons vergeet van die gezondheid van ons gees en ons siel. En dis wat Johannes hier so sê vir Gaius. Hy sê vir hom, man, weet jy, Gaius, dit is so lekker om vir jou te skrywe. Ek weet, ek ken jou. Ek weet, het gaan goed met jou gees. Ek wens die rest van jou leven gaan het net so goed mee. As wat het met jou geestelik gaan. As wat jou verhouding met God gegrond en gevestig is in Christus Jesus. As ons Horatius Spafford se lied, dit is wel met my siel, deur die wereld en vooral die westerse wereld moet laat vertaal, sal dit seker as volg lees. Al sou my geestelike lewe verachter en my binneste koud word en die woord van God en gebed heeltemal uit my lewe verdwyn, al sou my siel smag en hunker na God, sal ek sing, dit is wel met my finansieel en gezondheidsgewys. Kan jy die klemverskuiwing sien? Jy weet wanneer ons mekaar groet en ons vra vir mekaar, hoe gaan dit met jou? Bedoel ons eindelijk, het jy kos om te eet, klere aan jou lyf, geld in jou bank, ry jou kar nog? Ons bedoel nie, my broer, is jy geestelik nog lewendig nie. Nie waar nie. Ons gaan nie so diep nie. Ons dink nie so ver nie. Hoekom nie? Want die wereld waarin ek en jy leef, is 'n ongelooflike oppervlakkige wereld. En al wat belangrik is in hierdie systeem waarin ek en jy ons bevind is, gaan het goed met jou, is jy gezond, het jy geld, het jy kos. Maar wat as ons mekaar begin vra, as ons mekaar groet? My broer, my sister, hoe gaan dit met jou siel? Gaan dit met jou gees? Ek gee nie om nou oor
wat gaan aan in jou financiële situatie, in jou gezondheidssituatie? Ek wil weet, hoe gaan het met jou gees? Hoe gaan het met jou ziel? Want dis wat Johannes van Gaius sê hier. Hy sê vir hom, ek weet het gaan goed met jou ziel. Ek vertrouw me die rest gaan het net so goed. So as een, jy weet, afterthought. Ek vertrouw jy het kos, ek vertrouw dit gaan goed met jou gezondheid, maar ek is dankbaar. Ek is die Here so dankbaar dat het met jou ziel goed gaan. Waar is die focus? Sê vir my, julle wat in hierdie samenleving beweeg en in die skoolstelsel is met kinders, waar is die focus van ouers vandag, as het kom by hulle kinders? Prestatie, grade, sport. My kind, presteer, so gaat jy vooruit kom. Dan gaan ons jou universiteit toe stuur, en ons gaan van jou vreselike graad laat studeer, en dan gaan jy nog verder klim. En is niks daarmee verkeerd nie. Maar waar is die focus op die geestelike lewe van die kind? Waar is die focus op die siel van die kind? Dit bestaan nie. Onthou toe ons groot geword het, in my ouerhuis, was daar een geweldige klem op ons geestelike lewe. My ouers het een geweldige klem geplaas op ons geestelike welstand. Die wereldse dinge was nie so belangrik nie. Maar of ons geestelike verhouding met die Here het, en dat ons elke sondag saam met hulle in die huis van God sal wees, en sal luister na die woord van die Here, en dat hulle ons geleer het om stilte te hou, en een tiende te gee, en die tuine van ons geestelike lewe te besproei, was een ongelooflike hoë prioriteit. Maar tye het verander, het dit nie. Klem is nie meer daar nie. Die wêreld het die kinders van die Here meegesleer. Al wat nou belangrik is, is wat kry jy, wat ry jy, waar bly jy, hoeveel prestaties het jou kind? Is ek verkeerd as ek dit sê? En dit is vir my so vars, wanneer ek Johannes' brief lees, en hy open sommer in die eerste gedeelte, en hy sê, Gaius, ek hoop het gaan goed met jou, soos wat het met jou siel goed gaan. En sy focus is op die regte plek. Want hoekom focus hy daar? Want hy weet, die mens word aangedryf vanuit die binnenkant. Onse heiland het dit gesê, vanuit die hart van die mens kom slegte dinge. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor, sê ons idioom. En kan een mens sê, spreek die dade van duidelik. Dit is 1000 keer meer belangrik wat binnen in ons aan die gang is, as wat buiten ons aan die gang is. Buiten aan die gang is net context. Wat binnen in ons aan die gang is, vir beide volwassenes en jongmense en kinders, bepaal die eindbestemming van my lewe. Die ewige eindbestemming van my lewe. Toe ons Heere Jezus op aarde wandel, sien hy een godsdienstige stelsel en hy beskryf dit as volg vir hulle. Hy sê vir hulle, wee julle skrifgeleerdes en julle fariseers, geveinstes, julle soos gewitte grafte, julle lyk van buite fraai, maar van binne is julle vol doodsbene en allerhande onreinheid. So lyk julle ook van buite vir die mense regverdig, maar van binne is julle vol geveinstheid en ongeregtigheid. So wonder ek vandag in ons samelewing as ons so rondloop en allemaal lyk so fraai en so mooi. Wat gaan hier binne aan? Goed aangetrek, goed geleerd, goed geklee, goeie maniere. Maar hoe gaan dit hier binne? Kan ons soos Johannes van mekaar sê, ek weet het gaan goed met jou siel, ek vertrou met die rest van jou, gaan dit ook so goed. Of is daar vandag ouers in hierdie gebouw, of miskien wat na hierdie boodskap gaan luister, wat oor hulle kinders vermoorde dink, en sê, weet jy, alles loop mooi klopdisselboom buiten, maar ek het 'n bekommernis in my hart, want as ek na my kind kyk, kan ek nie met vrymoedigheid sê,
ek weet het gaan goed met jou siel, ek vertrouw het gaan goed met die rest nie. Ek het een las op my hart, want ek kan sien, dit gaan nie goed met jou siel nie. Ek weet het gaan nie goed in jou gees nie, want ek hoor jou nie meer getuig nie, ek sien jou nie meer bezig met Godse woord nie, jy kom nooit meer saam met my kerk toe nie, jy gaan nie saam met jou vrou en jou kinders kerk toe nie, ek het een las in my hart, want ek is bekommerd oor jou, want ek weet, dit gaan nie goed met jou siel nie. Bly in een mooi huis, ry mooi karre, mooi grade, alles is reg, die boksies is getik, maar daar die groot boks, waarop die woord van God die klem en die focus plaas, jou gees en jou siel, my kind, as ek na jou kyk, dan is ek bekommerd, want ek kan nie een regmerk maak daar nie. En dis waar die woord van die Here focus. As jy die Nuwe Testament lees, dan sien jy bitter min focus op uiterlijke goed, sukses en roem en rykdom en die Nuwe Testament fokus nie daarop nie. Die Nuwe Testament fokus op die hart, op die gees, op die verhouding met God, op die breek met sonde, op heiligmaking, op geestelike groei. As jy Paulus' briewe lees, dan sien jy dus waarop hy fokus. Paulus het in die heilandse voetspore gevolg, hy het niks op hierdie aarde gehad nie, hy het alles achtergelaat, en hy het sy fokus geplaas op die koninkryk, en sy visie was, mense moet by die kruis uitkom en geestelik groei. Dis waar sy klem was, dis waar sy fokuspunt was. As ons na die wêreld om ons kyk, dan sien ons dis fraai en mooi. Maar wanneer die deure toe gaan, dan is daar geweld en dwelmmisbruik en pornografie en dobbelhuise word besoek en drank word gedrink, net om te kan balans hou. En dis reg, ons verwag dit van die wêreldling. Hulle is ongered, hulle is sondaars. Hulle het nie die heiland in hulle lewe nie. Maar wat sleg is, is as die kinders van die Here so begin lewe. Lyk fraai, lyk mooi, praat die regte goed, maar dit gaan nie goed hier binne nie. Die gees, die siel, verskrompel in ellende, terwyl alles uiterlik aandag kry. En dit behoort nie so te wees nie. Nee, Paulus sê vir Gaius, ach, excuse, Johannes sê vir Gaius, ek is so bly dat het met jou siel goed gaan. En dan sê hy in die volgende vers, ek is so bly want jy wandel in die waarheid. Gaius, weet jy wat is wonderlik vir my? Is jy wandel in die waarheid, nie net die waarheid van Godse woord nie, maar jy die waarheid van jou eie lewe in die oog gekyk en jy het aandag gegee aan jouself waar dit nodig is aan die binnenkant, eerste. Want dis die waarheid van ons toestand, mense, is ons is vrot binnen. En nadat ons by die kruis uitgekom het, moet ons groei en ons moet hierdie tuin besproei en ons moet hom volmaak met Godse woord en met gebed en met die samekomste van die heiliges en sovoorts en ons moet groei. En hy sê vir hom, Gaius, ek so bly, want ek sien dis wat jy doen. Wandel ons in die waarheid, dat ons een gees en een siel in ons binnenkant het, wat aandag nodig het, constant moet aandag kry. Ons focus moet in die eerste plek op ons geestelike welstand wees. Psalm 106 vers 14 tot 15, lees ons hierdie ontnugterende woorde. En hulle het baie begeerig geword in die woestyn, en God versoek in die wildernis. Toe het hy hulle gegee wat hulle gevra het, maar in hulle siel het hy een maarte gestuur. Wat is dit wat jy bid, waarop jy focus? Focus jy op die uiterlijke goed, Here, gee my meer van die, gee my meer van die, sien die, sien die. Of is dit, Here, maak my meer vol van u, Here, voed my siel, ek het nou die dag, ry ek terug van jou kasel af in die bakkie, en ek luister een gospelprogram op RSG, en ek skielik word ek so oorweldig deur hierdie muziek, en ek roep net uit, en ek sê, Here, besoek u werk in my hart, besoek u werk, o Heer, u wat my beloof het, u wat my geroep het, u wat vir my gesê het, ek sal die werk voltooi wat ek in jou begin het.
Besoek u werk, Here. Ek is dors na u. Meer en meer, hoe ouder ons wordt, moet dit ons uitroep wees. Here, besoek u werk. Here, besoek die tuin van mijn hart. Haal uit die onkruid. Plant wat goed is en wat mooi is. Die res, soos ek altijd sê, is net context. Want baie kinders van die Here jaag na hierdie wereldse goed en verwaarloos die tuin van hulle harte. En dis net so. Een motorongeluk. Jy is weg. Al die ander goed. Alles bly achter. En al wat belangrijk is, is die welstand van wat in jou hart aangaan. Laat ons nie mense wees wat uiterlijk goed lyk en suksesvol is. Niks fout daarmee nie. Ons wil nie hê almal moet sukkelaars wees nie. Ons wil hê mense moet suksesvol wees. Ons wil hê mense moet vir hulle self kan sorg. Ons wil hê mense moet in gesonde, veilige situasie lewe en goeie voertuie ry. Moet asseblief nie daaroor skuldig voel nie. Ek verkondig nie vanmôre 'n boodskap van jy moet in armoede leef nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek vra net, waar is jou fokus? Dis al wat ek vra. Ja, sorg vir die uiterlike goeders, maar fokus en sorg en moenie verwaarloos die gedeelte van jou leven wat vir ewig gaan aanhou nie, jou gees, jou binnenkant, jou siel, dit wat die kosbaarste is wat ons het nie. Betty Graham het eendag die volgende gesê, toe sy nog gelewe het, ons versorg ons lichame wat ons maar net so 'n leeftyd lang het, so goed as wat ons kan, en intussen verskrompel ons siele, waarmee ons tot in die ewigheid moet loop. Die dinge van die gees, die dinge van die hart, die dinge van die siel, is dit wat regtig, regtig belangrik is. Tou jy die aanklag van Johannes teen die gemeente in Laodicea, jy sê ek is ryk, ek het verryk geword, ek het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat dit jy is wat jy ellendig en klaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Miskien kan een mens dit so vertaal vir die moderne mens. Jy sê ek het geld en het gaan goed met my en in ons gemeente. Ek is gezond, ek het een gezonde gezin, ek het een mooi huis, ek het mooie kleren, ek het een vakantiewoonstel by die see, ek eet gereeld uit en onthaal my vriende, en toch besef jy nie dat dit jy is wat een maarte in jou siel het en een armte in jou gees het. En jy besef nie dat my gees om al lank al aan jou onttrek het nie. Dis die belangrikste fokuspunt. Die belangrikste fokuspunt is die welstand van ons gees en ons siel en ons harte. Gesonde binnenkant en 'n groeiende geestelike lewe en 'n gesonde siel is die belangrikste werk wat jy en ek aan hierdie kant van die graf kan doen. Die belangrikste werk wat ons moet doen, is om te sorg dat ons binnenkant groei, en ons geestelike lewe groei, en ons siel goed besproei is, en gevul is met Godse woord, en dat ons geestelike kennis het, en dat ons vol is met die Heilige Gees, en dat ons in 'n intieme, warm, gekontakte verhouding met God bly. Dis ons belangrikste, belangrikste werk. Die res is aardse context. Maar ons gees en ons siel het ewige waarde. Gaius, ek weet dat dit met jou siel goed gaan. Ek hoop dat dit met die rest van jou net so goed gaan. Miskien sal ons in die moderne wereld moet sê, ek hoop dat dit met jou siel en jou geestelike lewe net so goed gaan, as wat dit met jou gesondheid en jou in jou bankbalans gaan. Om gezond en heel en levend en groeiend te wees binnen mense, is die belangrikste, belangrikste werk wat ons kan doen. Waarom weet ek ons het 'n probleem op hierdie area? En waarom praat ek vanmôre daaroor? Want mense, wat kinders van die Here is, wat sê dat hulle 'n verhouding met God het, van hulle
kom één keer in een maand, één keer in 3 maanden hier samen met ons in hierdie gebouw. Dat is een probleem. Jij kan niet geestelijk groeien als je één keer in 3 maanden iets eet nie. It's impossible. En dus waarom ek destijds, kon hou daar by die gesinskamp op Middelburg, het ek nog gepraat van traksie, geestelike traksie. En dus daai, om traksie te behou, is elke zondag is ek daar en ek word gevoed. Ja, soms moet ek ry, soms kan ek nie bywoon nie, maar ek het traksie. As ek daar kan wees, is ek daar. Ek lees die woord van die Here. Ek is besig met my verhouding met God die hele tyd. Ek is besig om die tuin van my siel en my gees te besproei. En kunstmis te gee, zodat ik kan groeien. Anders gaan ik geestelijk doodgaan. Gaan dit goed met ons geestelijk? Christophe Bloemaert het die volgende gesê. Ons levens het nie op zichzelf betekenis nie. Die betekenis van ons leven hang af van ons verhouding met God. Kom, ek sê dit weer, want ek stem 100% saam met hom. Ons levens het nie op zichzelf betekenis nie. Dis waarom die mense wat in die evolutietheorie glo, is van die hopeloosste mense wat jy kry. Want hulle worstel die hele tyd met hierdie vraag. Nou, wat is die sin van het alles? Ons word gebore en dan moet ons sterwe en tussenin sukkel ons. Wat is die sin van dit? Want een mense lewe het op zichzelf geen betekenis. Buiten een verhouding met God. Die oomblik as jy God in die equation inbring, maak alles sin. Begin alles betekenis kry en begin jou leven vir die eerste keer sinvol, bevredigend richting inslaan. Kom los van sonde, volg God, groei geestelik en aan die einde van jou leven kan jy terugkyk en sê, man, dit was 'n betekenisvolle leven en ek is op pad in 'n betekenisvolle richting. Want die richting van my lewe is nie in 'n swart gat in, soos die ateïs glo nie. Die richting van my lewe is in die arms van God in. Ek is op pad na die Godstad toe. Vir my wag die heerlikheid van die hemel vir ewig. En die groot werk van God, wat ons nog in die ewigheid saam met hom gaan doen, is nie betekenisloos nie. Maar hier die belangrike saak, wat die belangrikste saak van my lewe is, gooi sy nou en dan 'n druppelkie water daar. Tankie moet sy nou en dan 'n druppelkie water kry. Ek haas my om klaar te maak. As Johannes sy derde brief van my en jou moes gerig het, wat sou hy vir ons gesê het? Sou hy vir my en jou ook kon sê, Andries, ek vertrou dit gaan met die rest van jou net so goed as wat dit met jou siel gaan. So hy gesê het, ek sien dit gaan goed met jou, maar ek is bekommerd oor jou geestelike lewe. Ek is bekommerd oor jou. Ons moet waak oor ons binnenkant, oor ons gees, oor ons siel, oor die tuin van ons harte. 2 Korintiërs 4 vers 16 geef vir ons een baie mooi verduideliking van hoekom dit so belangrijk is. Paulus aan die woord, hy sê, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons mens, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Ek praat gestrand met my oom, 85 geword gister, my pa is 82. Die uiterlijke mens vergaan. My oom loop so krom al. Die uiterlijke mens vergaan. Maar as jou gees en jou siel gezond is en goed besproei is
en kunstmis kry en kos kry, dan gaan die innerlijke mens net op en op en op. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is bewerk van ons alles oortreffende ewige gewig van heerlijkheid, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare dinge, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Ons fokus is op die sigbare dinge, dit wat ons kan sien en proe en aanraak. Johannes praat van iets anders. Hy sê, ek sien dit gaan goed met jou siel. Ek is so bly, Gaius. Die onsigbare, dit wat nie sigbaar is nie, dit wat deel is van die nie tasbare. Ek sien dit gaan goed met jou daar. Groot regmerk. Die res, sal het uitsorteer as ek kom. Maar jou siel, daar groot blokkie, daar kan een groot ja sit daar. En dis vir my goeie nuus. Hoe kom een mens daar, en hiermee sluit ek af, as een mens nou vir een voorspoedstheoloog sou vra nou, hoe gaan een mens nou jou tuin van jou hart nou kry dat het groei, en dat jy nou sterker word in jou gees en in jou siel, dan sal hy vir jou sê, nee, jy moet nou nog een boek lees, devotional of een van hierdie boeke wat jou kan inspireer en dan gaan jy nou groei en so aan en so voort. So vir elkeen wat een mens vraag, kan jy dalk een ander antwoord kry afhangende van hulle vertrekpunt. Ek glo soos wat Oswald Chambers glo en ek gaan dit vir julle lees. Ek glo 'n gesonde geestelike lewe, gesonde hart, 'n gesonde tuin begin met 'n begrafnis. Kom, ek lees dit vir jou. Hy sê, niemand ervaar algehele heiligmaking sonder dat hy 'n wit begrafnis beleef nie. En dit is nou nie 'n blanke begrafnis nie, 'n wit begrafnis, want hy praat van die wit klere van openbaring. So hy sê, niemand kan algehele heiligmaking ervaar, met ander woorde, geestelike groei, regtig kragtige dinamiese geestelike groei, kan nie begin voordat jy nie 'n begrafnis ervaar het. Die begrafnis van die ou lewe. As iemand nog nooit daardie beslissende oomblik van verandering deur die dood ervaar nie, sal heiligmaking, en ek wil daarmee saam sê geestelike groei, niks anders as 'n ontwykende droom bly nie. Daar moet 'n wit begrafnis wees, 'n dood wat net een opstanding het, 'n opstanding tot die lewe in Jesus Christus. Daar is niks wat so 'n lewe kan vernietig nie. Dit bewerk eenheid met God vir een enkele doel, om 'n getuie vir hom te wees. Het jy al jou laaste dae bereik, vraai? Jy het dalk dikwels in jou gedagtes daarby uitgekom, maar het jy dit al werklik ervaar? Jy kan nie sterf of 'n begrafnis bywoon in 'n toestand van opgewondenheid nie, sê hy. Om te sterf beteken dat jy ophou bestaan. Jy moet met God saamstem en ophou om die soort intense wetywerende Christen te wees wat jy tot dusver was. Ons vermy die begrafplaas en weier voortdurend om self te sterf. En dit sal nie gebeur deur daarna te strewe nie, maar deur ons aan die dood te onderwerp. Dit is om te sterf, om in sy dood gedoop te word, volgens Romeine 3. Het jy al jou wit begrafnis beleef, vraai? Of is jy besig om jouself baie vroom te mislei? Is daar 'n punt in jou lewe wat jy kan uitwys as jou laaste dag? Is daar 'n plek in jou lewe waarin jy jou in jou herinnering met nederigheid en oorweldigende dankbaarheid kan terugkeer, sodat jy in absolute eerlikheid kan verklaar, dit was op daardie oomblik, tydens my wit begrafnis, dat ek met God 'n ooreenkoms aangegaan het. Dit is die wil van God, dat jy heilig moet lewe, en Tessalonisense 4 vers 3. Wanneer jy eers werklik besef, dat dit die wil van God is, sal jy die proses van heiligmaking betree as 'n natuurlike reaksie. Is jy gewillig om jou wit begrafnis te beleef? Sal jy saam met hom stem dat hierdie
jouw laatste dag op aarde is. Die oomblik van instemming berus bij jou. Je ziet, ik moet eerst aan die einde van mijzelf komen. Ik moet eerst op een plek komen waar ik zeg, Here, ik heb nou voor baie lang mijn eigen dingetjes gedaan. Dit het altijd in zonde, in zelfzucht en ongelukkigheid geëindigd. Dit heeft mij altijd weggevat van geestelijke groei. Dit heeft mij altijd weggevat van vrede en vervulling. Nu is ik hier bij een punt waar ik samen met u wil sterven. Hier die doop. En als ik opstaan, wil ik opstaan in Christus Jezus. Ik wil een begrafenis beleven. En als je daar die proces gaat, en je komt uiteindelijk bij een plek waar je jezelf totaal aan God oorgee, dan, en voor de eerste keer dan, begin geestelijke groei een werkelijkheid word. Want voor dit is ons, soos ons al die jaren in die kerk gesê het, een vleeslike gedeelte nog in die woestijn. Halfpad in die wereld, halfpad in die koninkrijk. Ik wil niet zonde doen nie, maar ik wil het ook helemaal los nie. Ek is niet rechtig oorgegeen nie. Maar wanneer ik daar besluit geneem het, en ek het God toegelaat om my te reinig, dan wordt dit wat hier aan die gang is, die belangrijkste deel van mijn leven. Die grootste blok. En dan kan andere mensen naar jou kijken, zoals Johannes naar Gaius, en zeggen: ik zie dat het met jouw ziel goed gaat. Ik vertrouw dat het met die rest van jou ook goed. Dan kan een ouder naar een kind kijken en zeggen: ik heb vrede, mijn kind, want ik zie dat het goed in jouw ziel. Die reis sal ons hanteer. Als Johannes sy brief van mij en jou moet schrijven, wat zal hij zeggen? Zal hij zeggen: ik zie dit gaan goed met jou? Zal hij zeggen: ik zie dit gaan goed met jou? Maar ek is bekommerd door jou geestelijke leven. Mag die Heer ons helpen dat ons op die rechte plek zal focussen, zal sterven van onszelf en hom zal toelaat om ons te laten groeien. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u ons wil helpen om te focussen op die plek waar die vijand nie wil en ons moet focussen nie. Daarom hou ons bezig met allerhande dingen. Hou ons aan die hartloop bezig met allerhande nietighede. Maar ik bid dat u voor ons sal helpen om daar die punt te kom waar ik sê, Here, hier is ek. Ek wil sterven saam met u. Ek wil opstaan tot die leven. En ik wil van nou af voor en toe hier die hooffokus van mijn leven maak. Een welbesproeide geestelijke tuin. Een hart wat vol is. Een ziel wat gezond is. Ik bid dat die voor ons zal helpen. Terwijl die wereld focus op alles wat uiterlijk en meetbaar en tastbaar is, help ons om te focussen op dit wat belangrijk is. Ik bid voor alle wat naar hier die boodschap luister later op die internet. Heer, asseblief, help ons om te verstaan hoe belangrijk is hier die zaak. Die leven is zo kort en zo vinnig voorbij. Bid voor ons jong mensen, voor wie die leven nog pols met opgewondenheid. Heer, die leven is zo vinnig voorbij. So baie jong mensen het nog gedink hulle gaan dit doen en dat geniet, en die volgende dag was hulle dood. Ik bid u, Heer, dat u ons zal helpen. Om op die rechte plekke te focus. Ons vraag dit net in Jezus' naam. Amen.